So bewus van die Here vanoggend. Dis so groot genade om op hierdie dag te kan verstaan waaroor gaan Kersfees en dit te kan vier. En opgewonde te wees oor die feit dat ons werkelijk verstaan waaroor het gaan. En dat het niet meer gaan vir ons, ek wil amper sê, dat dit begin by die krib. Maar ons het die hele prentjie vanoggend en dis een wonderlijke genade. Ja, ek en my vrou was so 'n bietjie weg gewees, soos julle achter, van julle achter gekom het. En die Here is goed vir ons, ek, ons het, net vir julle noem, baie van julle ken, vir Jaco en Theresa de Plooi, ons het die voorreg gehad om 'n paar nachte by hulle te slaap en deur te bring. En ek wil net vir julle sê, dit was vir my en Linus net eindelijk een groot seën om hulle te sien. En om te sien hulle gaan aan met die Here. Dis vir my die wonderlikste. Hulle het 'n verhouding met die Here wat vir my kosbaar is. Hulle in die huis elke dag is daar omtrent die hele tyd word, is daar net worship in die huis. Hulle speel die muziek die hele dag deur. Was net vir my baie special gewees. En toe het ons 'n paar aande by Leanay en eindelijk Tinus en Leanay de Wet deurgebring. En dit was eindelijk vir ons net goed. Hulle is 'n paar jaar gelede afgetrek wildernis toe. En Hoekwil is die plek se naam waar hulle bly. Hulle bly in die paradys. Die natuurskoon is net awesome. Ons het so terloop, so amper 5000 kilos gery die afgelope paar weke. En ons het van Gansbaai tot Oos-London het ons op en af gery. En dit is, die Kaap is maar net wonderlik en mooi. Maar in elk geval, Tinus en Leanay, ons kon lekker met hulle deel en gesels. En dis my wonderlik om te sê, hulle dien die Here, hulle gaan aan met die Here. En die Here het vir hulle werklik, vir hulle twee, hulle is maar deur 'n paar regtige, moeilike tye gewees die afgelope paar jaar. Maar die Here het vir hulle deure oopgemaak. En ons loof die Here daarvoor, saam met hulle. Ja, so net so terloops genoem van hierdie mense. Dis net wonderlik om. Ja, en ek het vir Koos Barnard ook gesien. Koos, by die plek waar hy bly en waar hy werk. Ja, hulle is eindelijk daar op 'n borrel. Ons kan regtig amper 'n gemeente daar begin. Een tak van die gemeente. Ok. Maar ja, gaan goed met allemaal en hulle stuur groete vir allemaal. So. Vader, ek dank u net vanoggend vir hierdie geleentheid om saam na u woord te kyk vanoggend en saam bewus te word van u woord. Ek dank u vanoggend uit my hart uit vir u woord, Here. Dankie vir die woord wat u vir ons gegee het. Ek loof u net saam met almal van ons vanoggend, Here. Wil u net dankie sê vir die woord. Dankie vir die voorreg om uit die woord te kan gesels vanoggend en deel. Ek eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil heeltemal van 'n ander angle afkom, soos hulle sê vanoggend. En ek wil 'n bietjie gesels oor die bonatuurlike aspek van Jesus se geboorte en voor dit en wat dit vooraf gegaan het en toe die geboorte. En sommige maar net daarna kyk saam met julle vanoggend en bewus word van 'n paar dinge en dit is eintlik 'n groot seën. Ek wil vir julle sê, toe ek en Linus vanoggend hier na toe ry, ons is by die Saneng saam met Benjelle. Toe sê ek vir haar,
Daar is iets wat in mijn hart is voor die jaar wat voorlê. En dit komt neer op een baie eenvoudige skrif. En dit gaan, dis in Matteus 18 vers 20. En die skrif sê, dis wat Jesus gesê het. Hy sê, want waar twee of drie in mijn naam vergader, daar is ek in hulle midde. There I am in the midst of them. En is daar een begeerte van my hart is vir die jaar wat voorlê, is dat hierdie skrif in ons midde een realiteit sal wees. There I am in the midst of them. Dat ons bewus sal word van Jesus in ons midde. En dat hy, hoe kan ek het stel? Dat hy sal kan doen in ons midde wat hy doen. Mense se lewens impakteer, mense se lewens verander. Maar dit gaan vir my oor die realiteit van Jesus. Een mens kan na hierdie skrif toe kyk, na dit kyk in een godsdienstige context. Maar as vir my een realiteit in hierdie skrif, hy sê, daar is ek. En dit is die begeerte van my hart in ons gemeente, in ons levens. Dit gaan nie net in hierdie gebouw nie, nie net waar ons by mekaar kom nie, maar in ons levens, dat ons al een levende ervaring van Jesus sal hê, meer as ooit tevore in ons levens. En dat ons hom, en ek wil amper sê, hom in werking sal sien. En dit is die uitnodiging in my hart vir die Here, dat hy sal kom en homself aan ons openbaar. Bo enig iets anders. So, ek wil vanoggend met julle deel uit Lukas 1 uit. So julle kan, as julle wil so intoe blaai, Lukas 1. Toe ek nou my voorberei, vervolgend, dit is waar ek vastgesteek het, by Lukas 1, en dit gaan vir my oor die bonatuurlike, wat betrokke was by Jesus, die aankondiging, of van die oomblikke wat Maria, die engel aan Gabriel aan Maria verskyn het. Ek wil net so 'n bietjie daaroor gesels, want in werklikheid wil ek vir julle sê dat die lewe in Christus is 'n bonatuurlike lewe. En die dinge wat ons hiervan lees, wat nou spesifiek rondom die geboorte van Jesus gebeur het en die manifestasies en alles wat ons hier sien, dit is 'n realiteit in hierdie dag, en ons sien en hoor meer van engele, die manifestatie van engele, het gaan nie oor die engele nie, dit gaan oor Jesus, maar die betrokkenheid van engele in ons levens, meer as ooit tevore. En as ek nou hier begin lees, dan sê hy vers 26 van Lukas 1, en in die sesde maand is die engel Gabriel deur God gestuur na 'n stad in Galilea met die naam van Nazareth. Net dit op sigself, is die engel Gabriel deur God gestuur na 'n maagd wat verloof was aan 'n man met die naam van Josef uit die huis van David, en die naam van die maagd was Maria. Nou, dis vir my wonderlik as 'n mens gaan, en dit is vir my deel van die bonatuurlike, waarvan ek julle net wil bewus maak. Jesaja hoofstuk 7 vers 14, honderde jare voor hierdie geleentheid, profeteer Jesaja, en hy sê vers 14 in Jesaja 7, excuse, en hy sê, daarom sal die Here self aan julle 'n teken gee. Kyk, die maagd
sal swanger word en 'n seun baar en hom Immanuel noem. Nou net dit op sigself is vir my wonderlik. En dit is my deel van die hele proses, want daar's 'n woord gegee. En hier sien ons waar die engel kom en vir Maria sê, jy gaan swanger word. En hy sê verder, hy sê, en die engel het by haar binnengekom en gesê, wees gegroet, begenadigde. Nou, die woordjie begenadigde, sy is begenadig. En julle weet, ek dink partykeer, op een stadium toe dink ek daaraan, want op hy sê hierso, in vers 30 sê Gabriel vir haar, en die engel sê vir haar, moenie vrees nie Maria, want jy het genade by God gevind. En dit tref my, want julle sien, hy praat hier van vers 27, 'n maagd. Met ander woorde, dis nie, hoe kan ek sê, iemand met wat 'n naam het en 'n wonderlike reputasie het of wat ek al nie. Dis maar net 'n gewone mens soos ek en jy. En ek het net, wat my nogal getref het in hierdie hele opset, is die feit dat sy het genade ontvang om, ek wil amper sê, Jesus in hierdie wêreld in te bring. En julle weet, toe dink ek nou agterna. Saam met dit, gepaard daarmee, was 'n verwerping, was, ek wil amper sê, beskaming van mense se kant af, want sy het swanger geword, sonder, ek wil amper sê, buite die eg. So daar was 'n prys aan wat betaal word, en wat sy betaal het, omdat sy bereid was, uiteindelik bereid was, in hierdie gedeelte sal ons dit nou sien, om Jesus toe te laat, om Vader toe te laat, dat sy die geboorte gee aan Jesus. En dit tref my net. So die feit dat ek en jy genade ontvang, beteken nie dat, okay, alles gaan nou net honkie-dorie wees nie. Ons as gevolg van die genade wat ons ontvang in hierdie lewe, baie keer, het ons vervolging, het ons teestand. Want die bose hou nie daarvan nie. So dis net vir my, die gedagte het net na my toe gekom. En toe sy hom sien, okay, hy sê vir haar, wees gegroet, begenadigde, die Here is met jou. Geseend is jy onder die vroue. En toe sy hom sien, was hy baie ontstel oor sy woord, en sy het daaroor nagedink wat hierdie groet tog kon beteken, en die engel sê vir haar, moenie vrees nie, Maria, want jy het genade by God gevind. Ja, ek kan vir my net self indink in daai oomblikke, wat Maria hierdie encounter gehad het met Gabriel, dit wat sy gedink het. En kyk, jy sal swanger word, en is seënbaar, en jy moet hom Jesus noem. Hy sal groot wees, en die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God sal aan hom die troon van sy vader David gee. En hy sal koning wees oor die huis van Jakob tot in ewigheid, en aan sy koninkryk sal daar geen einde wees nie. Toe sê Maria vir die engel, hoe kan dit wees, aangesien ek geen man het nie? En die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, seun van God genoem word. En kyk, Elisabeth, jou bloedverwant, het self ook 'n seun ontvang in haar ouderdom. En hierdie maand is die 6de vir haar wat onvrugbaar genoem is. En dan hierdie woorde, want geen ding sal by God onmoontlik wees nie. Dit is een van my
gunsteling versies, wil ik amper sê. Hierdie specifiek, en ek hou van hom om het in die Amplify te lees, en dit sal nou daar wees. Hy sê, for with God, nothing is ever impossible. En die een aspect van wat ek vanoggend vir julle, dit wat ek in my hart ervaar, wat ek vir elkeen van julle wil sê vanoggend. Niks is vir God onmoontlik nie. Jy mag jouself bevind vandag in 'n omstandigheid wat vir jou onmoontlik is. Maar by God is alle dinge moontlik. Dankie vir die amen, Nico. By God is alle dinge moontlik. God is die God van die onmoontlike. En dis deel van wat ek glo, wat die Vader sy hart vir my en vir jou is. Soos in hierdie geval, waar het jy gesien, dat een vrou swanger raak, sonder dat een man betrokke is. Ek weet, in ons moderne wetenskap kan hulle selletjies in plant en what have you. Maar ek praat van in daai tyd, dis 'n bonatuurlike gebeurtenis. En dit is wat wie God is. En dit is wie God wil wees vir jou. En wie hy is vir jou. In jou omstandighede vandag. For with God nothing is ever impossible. En dan hierdie deel. And no word from God shall be without power or impossible of fulfillment. En dit is vir my deel van die bonatuurlike in hierdie hele, ek wil amper sê, gebeurtenis. Is hierdie spesifieke skrif. For with God nothing is ever impossible. And no word from God shall be without power or impossible of fulfillment. Met ander woorde, wanneer God 'n woord of 'n belofte vir ons gee, in daardie woord is opgesluit die mag, die krag, dit wat nodig is, alles wat ooit nodig sal wees, vir daardie woord om te realiseer in jou lewe of in iemand se lewe of vir daardie woord om te realiseer. Alles is in daardie woord opgesluit. En dit is wat jy en ek kan weet. So as die Vader vir jou 'n belofte gemaak het, is dit vir my belangrik, vir my en vir jou, om vandag te verstaan, dat in daardie woord is opgesluit die vermoë van God, om daardie woord tot stand te bring. En dit is vir my, soos ek sê, dit is vir my een wonderlike skrif om te van bewus te wees. For no word from God shall be without power or impossible of fulfillment. So sy woord, sy belofte wat hy gemaak het aan jou, in dit is opgesluit die vermoë, dit wat nodig gaan wees vir daai woord om te realiseer. En een van die aspekte wil ek amper sê, wat in daardie woord ingebou is, as ek het so kan stel, is God se genade. Want baie keer doen hy, ek wil amper sê, ons is nie altyd in staat om alles te doen wat van ons verwag word nie, maar sy genade is vir ons genoeg. En dis wat ek vir jou wil sê vandag. Dis wat ek vir jou wil gee vandag. Daarvan wil ek, glo ek, wil die Here jou en my bewus maak vandag. Dis die Vader se hart. En as ons nou verder gaan, die volgende skrif is vir my 'n besondere skrif. En Maria sê, hier is die diensmaagd van die Here, laat dit met my gaan, volgens u woord. Met ander woorde, Maria het haarself beskikbaar gestel. Sy het gesê, hier is ek, Here, ek gee myself vir dit wat hy gesê het.
Laat het met mij gaan volgens u woord. En wanneer die Heere met ons een pad loop, met elkeen van ons, met die plan wat die Vader vir elkeen van ons het, die destiny wat die Vader vir elkeen van ons het, die van ons het profetiese woorde ontvang van die Vader. Daar is een aspek in wat ek en jy altijd nodig het om te verstaan, en dit is om, om onszelf, ek maar per se, in Maria's plek te stellen en te sê, laat het met my wees, volgens die woord. Met andere woorden, Heere, laat, ek is bereid, doen met my, soos u in u hart het. En dit is eindelijk een woord, ek hou van die Engels, you yield yourself, jy gee jouself oor, you're yielding yourself to the Lord, en sê, Heere, doen dit met my, wat u in gedachte het. En dit is wat Maria gedoen het. En as ons dan verder lees, dan sê hy, en die engel het van haar weggegaan, en in daardie dag het Maria opgestaan en haastig naar die bergstreek gegaan, naar de stad van Juda. En sy het in die huis van Zacharia gekom en Elisabeth gegroet. En toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in haar skoot opgespring. En Elisabeth is vervul met die Heilige Gees. Wauw. Julle sien, dis, as jy na hierdie dinge sien, in die eerste plek het Elisabeth, as jy nou teruggaan na die vooraf in Lukas 1, dan lees jy van die engel wat verskyn het aan Zacharia en gesê het, hulle gaan een kind hê, wie dan Johannes die Doper sou wees. En die rol wat Johannes die Doper gespeel het. Maar in hierdie situasie, waar die kindjie in haar skoot opspring, en Elisabeth is vervul met die Heilige Gees. En het met een groot stem uitgeroep en gesê, geseend is jy onder die vrouwe, en geseend is die vrug van jou skoot. En wat het my oorgekom, dat die moeder van my Here na my toe kom? Onmiddellik sien jy die manifestatie van die Heilige Gees, want sy onmiddellik het sy, ek wil amper sê, een woord van kennis gekry, en verstaan wat hier aan die gang is. Want kyk, toe die geluid van jou groet in my ore klink, het die kindjie in my skoot van vreugde opgespring. En salig of geseend is sy wat geglo het. En belang, daar is hy. Geseend is sy wat geglo het. Dis vir my 'n verdere aanmoediging vir my en vir jou op grond van dit wat ek nou gesê het van Maria, wat gesê het, laat het met my wees, volgens die woord, wat sy sê, salig is sy wat geglo het, want die dinge wat die Heere aan haar gesê het, sal vervul word. En Maria het gesê, my siel maak die Heere groot, en my gees is verheug in God, my saligmaker. Nou ek wil vir julle sê, as jy nou ooit van een Holy Ghost meeting gepraat het, hier is een. Want Jesus, Elisabeth, sy het hierdie ervaring, en die Heilige Gees openbaar aan haar, dat van dit wat in Maria aan die gang is, die babetjie in haar skoot, sal ek sê. En die volgende oomblik begin Maria te profeteer. My siel maak die Heere groot, en my gees is verheug in God, my saligmaker. Ek is met julle eerlijk, ek dink sy het na haarself geluister en gesê, wat uit haar mond uitgekom het. Omdat hy die nederige toestand van sy dienstmaagd aangesien, want kyk, van nou af sal al die geslagte my salig of geseend noem. Want hy wat magtig is, het groot dinge aan my gedoen, en heilig is sy naam, en sy barmhartigheid is van geslag tot geslag, vir die wat hom vrees. En hy het deur sy arm kragtige dade gedoen, hoogmoedig is in die gedagtes van hulle hart, het hy verstrooi. Skies toch, maghebbers, het hy van
van trone afgeruk en nederig is verhoog. Hongerig is het hy met goeie dinge vervul en ryk is met leehande weggestuur en hy het sy knecht Israel bygestaan sodat hy aan sy barmhartigheid sou dink, soos hy tot ons vaders gespreek het aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. Nou hierdie gedagtes is ek glo ek het deur die Heilige Gees gekom. En julle sien dit vat vir my terug na die belofte wat die Here gemaak het aan Abraham. In jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. En na daai verloop van ek weet nie hoeveel jare is dit nie, duisende jare, 2000 jaar. Hoe die verloop, hoe hierdie punt nou gekom het, wat dit wat God aan Abraham beloof het, hier voor haar, in hierdie omstandigheid, is dit besig om te realiseer. So vir my hierdie gedeelte, sê vir my, op die einde van die dag, as God gesê het, dan bring hy dit tot stand. As God iets gesê het, sy woord, sê die woord, keer nie terug na hom toe, leeg terug na hom toe nie, maar doen wat hy dit voorgestuur het. En dit is vir my, ek wil amper sê, deel van die bonatuurlike manifestaties in hierdie hele situasie. Is hier sien ons voor ons oë, dat God deur sy genade, want dit moes op 'n wettige manier, as ek het so kan sê, moes God dit tot stand bring. Hy kon nie net mense se lewens override en dinge doen nie. Dit was soos mense, ek gebruik weer die woord, soos mense geheeld het deur die eeuwe, mense hulle self tot God se beskikking gestel het, het God deur hulle dit gedoen, wat hy gesê het, hy gaan doen. En dit is vir my die wonder daarvan. En dit is vir my een van die dinge wat ek saam met my vat uit hierdie gedeelte vandag. Ek gaan terug na vers 37. For with God nothing is ever impossible, and no word from God shall be without power or impossible of fulfillment. Ja, en ek wil afeindig en ek wil net sê, ek wil net vir julle net hierdie lees, want dit bly vir my. hoe sê hulle, as jy nou praat van 'n show, hier's 'n show. En daar was herders in dieselfde landstreek, wat in die oop veld gebly en in die nag oor hulle skape gewag gehou het. En met een staan daar 'n engel van die Here by hulle. En die heerlikheid van die Here het rondom hulle geskyn, en groot vrees het hulle oorweldig. En die engel sê vir hulle, moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees. Weer wat vir my interessant is, was weer eenvoudige mense. Die ek wil amper sê, die spesiale mense nie. Ek wil amper sê, dis mense soos ek en jy, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is, die saligmaker, wat Christus die Here is, die Messias, wat hulle so verwag het, die Joodse volk, het gekom. En dit is vir julle die teken, julle sal 'n kindjie vind, wat in doeke toegedraai is, en wat in die krib lê. En skielik, en dis die show, was daar, saam met die engel, 'n menigte van hemelse leerskale, wat God prys en sê. Wow. Ek kan vir myself dink, vir die res van jou lewe onthou jy hierdie gebeurtenis. En wat hulle sing is eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde in die mense 'n welbehaag. Is dit nie great nie. So, dit is wat ek in my hart gehad het, wat ek met julle wou deel vanoggend. En ek gaan nou vra, dat daar 'n lied gespeel word. En,
Laurens het hom vir ons leiers gestuur in hierdie week. En dis vir my net awesome. Julle sien hierdie liedjie, en vir my is dit belangrik dat die geboorte van Jesus moet gekoppel word aan dit wat Jesus gedoen het, die volle verloop van sy lewe en dit wat uiteindelik gedoen is. En hierdie liedjie, ek wil amper sê, verbind dit aan mekaar, as julle vir my net kan speel. Ek wil vir julle net sê dat is daar een ding is wat in my hart lewe, en dis waarom ek begin het met daai skrif wat ek sê, waar twee of drie in sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. En die begeerte van my hart, is dit wat oorgesing word, dat ons dit sal belewe in sy volheid. Die volheid van dit wat Jesus kom doen het. In die eerste plek mense gekom red, dis die eerste ding. In die tweede plek het hy gekom mense te genees, fisies te genees, geestelik, psigies te genees. En dit is waarvoor ek wil amper sê, dis die uitroep van my hart vir die dag wat voorlê. Dat ons dit sal ervaar, die realiteit van Jesus. Kom ons bid saam. Vader, ek dank U net vir die realiteit van Jesus. Dank U Jesus vir wie U is. En ek gaan nie die geleentheid laat verby gaan nie, terwyl ons oë hoofde gebuig is, ons oë toe is. As jy miskien vandag hier sit en jy het nog nooit Jesus aangeneem nie. Met ander woorde, jy het nie die sekerheid dat as jy te sterwe kom, jy hemel toe sal gaan nie. You don't have the assurance that if you die, you'll go to heaven. Dit is waarvoor Jesus gekom het. En ek gaan nou een gebed bid. En as jy daai gebed nog nooit gebid het nie, as jy nie daai sekerheid het nie, gaan ek jou uitnooi om daai gebed agter my aan te bid. Sagies by jouself, nie net in jou kop nie, nie net in jou gedagtes nie. Bid daai gebed asseblief in jou. Spreek het uit. Dis gebed gebaseer op Romeine 10 vers 9 en 10. En dis 'n gebed om Jesus aan te neem. So hier is die gebed. Sê Hemelse Vader, ek staan vanoggend voor U, net soos wat ek is. Ek glo dat Jesus Christus vir my sondes aan die kruis gesterf het. Ek glo dat U God Jesus uit die doodheid opgewek het. En dat Jesus lewe. Dankie Jesus, dat ek vandag nou kan bely, dat U my Here is, dat ek nou U kind is, omdat ek U aangeneem het. Terwyl ons hoofde gebuig is en ons oë toe is, as jy miskien hierdie gebed vir die eerste keer in jou lewe gebid het, wil nie net vir my guns doen, terwyl allemaal sy oor toe is, net jou hand opsteek, as jy vandag dalk vir die eerste keer hierdie gebed gebid het. Is daar so iemand volgend? Ok. Ok, ek sien die hand. Is daar enig iemand anders ter? Ok. Julle kan vir my kyk asseblief. Kan ek vra dat jy sien dat jy daai mooi oom daar agter jou hand opgesteek het? Daar sê. Om net na die tyd net na hom toe te gaan asseblief. OK.
dit is die beste ding wat kan gebeuren. Dit is die beste, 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 beste. Halleluja. So, ek wil julle nou nie verder opbou nie. Ek wil julle net seën in die naam van Jesus. Die Heere seën jou. En die Heere behoed jou en beskerm jou. Die Heere laat sy aangezicht, die Heere sy aangezicht skyn op jou. En hierdie dag weet net, in die mense een welbaar, God het een welbaar, wat jou aan betref. Man, hy like jou. En hy is jou genadig. Ons nou ietsie gehoor van dit vandag. Die Heere sy genade is op ons. Ontvang net vandag sy genade. Die Heere verhef sy aangesig oor jou. En hy geef jou vrede. Gaan in daar die vrede vandag. Hier vandaan. In die naam van Jesus. En allemaal sê, Amen.